Welkom terug en vandag is ons by les 29. En het sê, God is in alles wat ek sien. Vandag se idee verduidelik waarom jy die totaliteit van alle doel in elke ding kan sien. Dit verduidelik waarom niks apart is of op sigself of in sigself nie. En het verduidelik waarom niks wat jy sien enigiets beteken nie. Dit verklaar, om die waarheid te sê, elke idee wat ons tot dusver gebruik het en ook die daaropvolgendes. Vandag se idee vorm die hele basis en grondslag vir visie. Jy sal die idee op hierdie stadium heel waarskynlik baie moeilik vind om te begryp. Jy mag dit verspot, oneerbiedig, sinloos, snaaks en selfs aanstootlik vind. God kan tog sekerlik nie in byvoorbeeld 'n tafel, soos jy dit sien, wees nie. Nogtans het ons gister beklemtoon dat 'n tafel die doel van die universum deel. En wat ook al die doel van die universum deel, deel ook die doel van die skepper daarvan. Probeer dan vandag om te begin leer hoe jy na alle dinge met liefde, waardering en oop geestesdenke kan kyk. Jy sien hulle nie nou nie. Weet jy wat hulle bevat? Niks is soos dit vir jou voorkom nie. Die heilige doel en bedoeling daarvan strek verder as jou beperkte veld. Sodra visie jou die heiligheid gewys het wat die wêreld verlig, sal jy vandag se idee volmaak begryp. En jy sal nie begryp hoe jy dit ooit moeilik kon vind nie. Ons 6 oefenperiodes van 2 minute elk vir vandag behoort nou al 'n bekende patroon te volg. Begin deur die idee vir jouself te herhaal en pas dit dan op willekeurige gekose voorwerpe rondom jou toe. En noem elkeen spesifiek by die naam. Probeer die neiging vermy om die keuse self te stuur en te bepaal. Iets wat met vandag se idee besonder aanloklik mag wees omdat dit so geheel en al vreemd is. Onthou dat enige volgorde wat jy voorskryf ewe vreemd is aan die werklikheid. Jou lys van voorwerpe moet dus so vry moontlik van selfgemaakte keuses wees. 'n Geskikte lys mag byvoorbeeld die volgende insluit. God is in hierdie klerehanger. God is in hierdie tydskrif. God is in hierdie vinger. God is in hierdie lamp. God is in hierdie liggaam. God is in hierdie deur. God is in hierdie snippermandjie. Herhaal die idee ter aanvulling vir die gewone oefenperiodes, minstens een keer elke uur deur stadig rondom jou heen te kyk, terwyl jy die woorde langsaam vir jouself sê. Jy behoort ten minste 1 of 2 keer 'n gevoel van rustigheid te ervaar as jy dit doen. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.